Wel, die woord is oop. Kom ons bid saam. Vader, ons dankie dat ons die woord kan oopslaan en kan lees en kan weet, dit is die woord. Dit is die woord van God. En Heere, die woord kom bring genesing waar daar seer en siekte is. Heere, die woord kom sit ons op een nieuwe pad waar ons baie keer op die verkeerde pad is. En vanoggend kom bid ons weer, Heere, dat u deur die woord aan elkeen van ons u hart sal openbaar en ons nader sal trek aan uself. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by die tweede laaste deel van Jabes se gebed en vanoggend se boodskap mag dalk nie wees wat jy verwag het moet wees nie. Vooral as jy vooruit lees en jy dalk 'n bietjie verder gekyk en jy het gekyk vir die gebed en dalk as jy reg met jou pen en papier om neer te skryf en ek wil jou nie teleerstel nie, so hou net vas in jou pen en jou raamwerk, ons gaan nou daarby kom. So, net om weer 'n opsomming te gee, ons is besig met Jabes se gebed, ons kom by die laaste deel van die gebed. Maar volgende week maak ons klaar met die laaste woorde. So kom ons blaai, kom ons lees dit saam in 2 Kronieke 4, 2 Kronieke, 1 Kronieke 4, jammer, 1 Kronieke 4 vanaf vers 9. Ek lees in die 83 vertaling, Jabes het voorrang geniet bo sy broers. Toe sy maan die naam Jabes gegee het, het sy gesê, ek het hom met smart in die wêreld gebring. Jabes het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort u seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder die beskerming en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. En God het laat gebeur wat hy gevra het. Nou volgende week kom ons net by die laaste deel. Ons gaan nou vanoggend nog praat oor die gebed self. So, ons gaan praat oor Jabes. Ek wil jou vra, as jy enige deel gemis het, gaan luister, dit is weer op die internet, dit is daar so. En volg het in die boekies, daar is nog boekies by die infotafel, as jy een bybelstudieboekie kort, dalk vir 'n vriend of 'n familielid, wat dit dalk saam met jou doen. Wat het Jabes gedoen? Jabes het gebid. Dis al wat hy eintlik gedoen het. Weet julle, daar was eintlik baie stories van mense wat dinge gedoen het en goed gekry het, maar hierdie is regtig die enigste ou wat eintlik niks gedoen het waarvan ons weet. Hy het net gebid. Hy het net die Here gevra, Here, hierdie lewe vir my, hierdie naam, hierdie ek wil nie meer verder jammer Jabes wees nie. Ek wil hê jy moet my lot verander. Ek wil hê my lewe kom verander en ons het vir mekaar elke week gesê hoe ons hierdie geslagsregister lees. Ons lees niks van Jabes nie. Niks nie. Ons lees nie wie sy ma was nie, nie wie sy pa was nie, nie waar hy gebly het nie. Ons weet eintlik net mooi niks van Jabes behalwe dat hy hierdie gebed gebid het en dat die Here hom geantwoord het. En dis net maar wonderlik dat die Here sy naam laat skryf in die boek, die topverkoper van alle eeue, die boek waar die meeste gebrand is, gesteel is, weggegooi is, jy kan dit noem, wat 'n rekord ook al daar is, ek is seker die Bybel het dit opgestel, en die Here laat toe, en maak, dat sy naam in die boek geskryf is, die Bybel, dat ek en jy vandag oor hom kan praat. Nou, ons het 'n bietjie gepraat oor 'n paar goed, ons het gekyk na deel 1, waar hy gebid het, Here, stort u seën oor my uit. Toe het ons gekyk na deel 2, vergroot my grondgebied, deel nummer 3 was laasweek, neem my onder u beskerming, en nou kom ons by 1 Kronieke 4 vers 10, die C-gedeelte, weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. Nou, in my voorbereiding, vir laasweekse boodskap, het ek gevoel, ek het hierdie tema van beskerming, het ek goed genoeg hanteer laasweek. Ons het laasweek gepraat van, Here beskerm my teen die vijand, onthou julle dit. Here beskerm my teen die vijand se aanval. Ons het ook gesê, Here beskerm my teen struikeling, dat ek nie sal struikel en val nie. Ons het ook gesê, Here beskerm my teen myself, want partykeer is ek my eie grootste vijand, en ek doen nie wat die Here van my verwag nie. Ek weet wat ek moet doen, maar ek doen dit nie. En dan die volgende ding is, ons bid, ook Here beskerm ander mense teen my, want partykeer is ek maar 'n eierstervark, nê? Wie van julle is partykeer 'n eierstervark? Penne kom uit. Sê, weet jy wat, ek is 'n nice ou, maar as jy my kwaad het, dan moet jy die penne sien uitkom en dat jy 'n lelike kant van my. So, dis wat ons gebid het. So, ons het nou genoeg gepraat oor beskerming laasweek. Alhoewel hierdie deel van die gebed aangaan, wil ek met julle praat oor 'n baie spesifieke deel. Maar ek wil hom omswaai. Wat as jy bid? Here beskerm my. En dit wat jy dink is beskerming gebeur nie. Wat as jy bid, Here help my, maar die Here help jou nie. Wat gebeur, wat moet jy doen in jou lewe, as jy sien hier kom die donker wolke en jy bid, Here help vir my dat ek nie deur dit gaan nie, en jy beland in die middel van daardie storm. Hoe hanteer ek dit? En dis waar ek vanoggend met julle wil praat. So met ander woorde, op 'n manier wyk ons heeltemal af van die Jabes gebed af vanoggend, maar ek hoop ek kan jou bemoedig, want ek weet jy sit 'n paar van julle, wat, kyk, daar's altyd drie tipe mense wat in jou gehoor sit. Die mense wat nou net deur moeilikheid is,
Die mense wat in die moeilikheid is, en die mense wat op pad is na moeilikheid toe. Ek wil net vra, as jy een van die drie type mense? As jy nie weet nie, dan is jy die derde ene, hoor, want daar kom altyd moeilikheid. Nou, kom ek sê net eers dit van Jabes se gebed. Ouens, asseblief, ek is so bang, jy kry die indruk, en dit is rarig nie dit nie, so asseblief, fokus en concentreer wat ek nou vir jou sê. Jabes se gebed is nie een waarborg nie. Kronieke is die gebede wat opgeskryf is. Hierdie is nie die gebede van een man wat gebid het en die Here het sy gebed geantwoord. Dis nie 'n waarborg nie, dis nie 'n resept nie, dis niks nie. Dis net 'n ou se gebed. Dis soos ek het nou 'n gebed gebid en jy vat my gebed en jy dink, "Ag, nou kan ek hierdie gebed bid en nou gaan ek sukses kry." Dis nie wat Jabes se gebed is nie. Ons kyk net na hierdie ou wat guts gehad het om die Here te vra en ons kyk na die Here se karakter en aard dat hy die God is wat gebede antwoord. Maar okay. Dit nou alles gesê. Ek wil jou vanoggend vertel hoe om deur moeilike tye te kom. Wanneer jy wel gebid het, Here help vir my, en dit voel vir jou of die Here jou nie help nie. Jy beleef die Here het jou gelos. Nou, dalk moet ek net hierdie teologiese feit baie sterk op die tafel sit, die Here kan jou nie los nie. Hy kan jou nie alleen los nie, bloot as gevolg van wie hy is, nie as gevolg van wie ek en jy is nie. Hy kan nie, hy bevat elke vierkante mikromillimeter van die heelal, want die Bybel leer hy is alomteenwoordig. So met ander woorde, as jy voel dat die Here ver is, dan is dit net jou gevoel. Op die beste, want dit is nie die waarheid nie. Wie van julle het al goed gevoel wat nie die waarheid is nie? Wie van julle het al 'n misverstand gehad wat jy glo dit so en dan sê jy vrou vir jou dan val al julle kaarte huis omkar jy bou later in die hele argument om wat jy gedink het en dan kom jy achter, jy was eindelijk verkeerd. Nou, dis wat gevoelens in ons doen. Ons bou nie op geloof nie, ons bou op die waarheid in die skrif. Alright, so, hier is vier dinge wat ek jou wil help mee om te doen, wanneer jy deur 'n moeilike tyd gaan. Want allemaal van ons gaan van tyd tot tyd deur moeilike tye gaan, en ek wil vir jou aanmoedig en bemoedig. So, wat sê Jakobus? Kom ons blaai na Jakobus toe, en ek gaan vir julle 'n paar verse lees, Jakobus 1 vanaf vers 2, en ons gaan die perikoop daar lees, en ek begin by vers 2. My broers, en dan sien ek nou natuurlijk baie sisters ook. My broers en my sisters, julle moet bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle pad kom. Julle gesien, julle moet bly wees. Julle gesien, daar staan, julle moet bly wees. Wat staan in jou Bybel voor bly wees? Wat staan in jou Bybel voor bly wees? Oké, okay, wie van julle het nie 'n Bybel hier nie? Ek wil julle nie laat skaam kry nie, maar steek dit gou op die hande. Nee, moenie, asseblief. Oké, okay, ons gaan nou daarby stilstaan. So, kom so. My broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle pad kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En geloof en die volharding moet eendag volgehou word sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom sonder enige tekortkoming. As een van julle wysheid kortkom, moet dit van God bid en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehou en sonder verwy. Maar mens moet gelowig bid en nie twyfel nie, want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is en onbestendig is in al wat hy in al sy doen en late, moenie dink dat hy iets van God sal ontvang nie. Net daai paar verse. So, ek wil met jou praat. Jy gaan hier die moeilike tyd dalk in jou lewe, ek weet nie, jy dalk die moeilike tyd gegaan en jy het totaal en al opgemors. Wie van julle mors baie keer goed op as jy nie weet wat om te doen nie? Jy weet, as jy jou emosie volg, dan mors jy baie keer goed op. Jy sê goed waar jy spyt is, jy doen goed waar jy spyt is en daarom moet ons die skrif ken en ons moet ons wortel in die skrif wat die woord van die Here is, want dit help vir ons om reg op te tree. Nou hier leer Jakobus vir ons hoe om deur moeilike tye te kom. Nou kom ek sê gou-gou dit net ter agtergrond. Jakobus was die predikant van die gemeente in Jerusalem. Nou wat dalk van julle nie weet nie, is hierdie Jakobus was die broer van die Here Jesus. Dit was die broer van Jesus. Maar hy was ook die predikant in Jerusalem op hierdie stadium. So, hierdie brief is omtrent geskryf 45 na Christus, en in daai tyd het die gemeente geweldige vervolging ervaar. Geweldige vervolging, en baie van hulle het gespat oor die hele wêreld. Nou sy gemeente, omdat het in Jerusalem was hoofsaaklik Jode. Nou wat gebeur het, op 'n stadium het die Jode so kwaad geraak vir die Christene, want op daai stadium was omtrent 'n derde geskat Christene. 'n derde van die hele Jerusalem was Christene. So jy kan dink, dit was nie 'n gemaklike plek om te wees nie, want die Romeine raak vies vir die Christene wat die hele wêreld omkeer en hulle beskou die Christene as 'n deel van die Jodendom. En die Jodendom sê
maar dis ons, dis ons, dis ons. Ons haat ook saam met julle hierdie Christene. En toe begin hulle die Christene vervolg. So julle is nou by met die hele prentjie, nê. Okay, en toe het die Jode nou hierdie vervolging, hierdie interne vervolging en die Christene spat die hele wêreld vol. Nou okay, nou vas in hierdie gedagte. Lees dan met my vers 1 in hoofstuk 1. Jakobus, 'n dienaar van God en die Here Jesus Christus aan die 12 stamme wat oor die wêreld versprei is. Nou daai woord versprei, die diaspora is soos wanneer jy met 'n sambok tussen 'n klomp kinders injaag, wat doen hulle? Hoe weet julle? Kom van die plaas af. Nou, daai weghardloop. Ah, dis wat die diaspora beteken. Hulle het weggevlug die hele wêreld in. Nou Jakobus skryf in effek vir sy gemeentelede wat die hele wêreld vol gevlug het. Hy skryf nou vir hulle 'n brief waar hulle ook al is en hy sê vir hulle: wees baie bly. Ok, dis die eerste punt. Hoe hanteer ons moeilike tye? Jakobus sê dit, nommer 1, wees altyd bly. Kan ek die woord baie daarin sit? Wees altyd baie bly? Jakobus 1 vers 2. My broers, julle moet bly wees. Julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproeving oor julle pad kom. Wat? Wie sal dit sê? Hoor jy kom sê op by my, Johan, ek het raad nodig. Gee my 'n bietjie berading. Ek sê wat is fout? Maar julle lewe val uit mekaar. Hey, jy moet bly wees. So lekker. Yes. Wees bly. Ek sal nie weer na jou toe kom nie. Ok, so, waarom sal Jakobus dit sê? Nou, okay, kom ek sê julle iets oor die woord. Ek wil julle 'n nuwe woord vandag leer. Gara. Kan jy gara sê? Nie gaga nie, gara. Ok, gara, Lou en Naida sê, is to have an abundant joy. Jy moet baie bly wees. Ek is so bly vandag. Hoor, sê nie gaan vir die ou langs aan gara. Sê gaan vir my, voel jy al beter? Ja. Sien, is abundant joy. So Jakobus sê, hoor die ouens, ons moet bly wees. Ons moet baie bly wees as hierdie goed oor ons pad kom. Nou ons gaan nou praat hoekom hy dit sê, maar ek wil net eers 'n bietjie stil staan op blydskap. Want sien, ek dink ons Christene sukkel baie keer met die goed dat ons en ek sê dit gereeld. Ek weet ek sê dit gereeld. Want ons is baie keer net 'n klomp suurpryme. Weet ons is weet as jy nou jy kry ouens wat bly is, dan kry jy ouens wat minder bly is, dan kry jy ouens wat minder bly is, en dan kry jy suurpryme en dan baie keer kry jy Christene. Ok, dis nou nie helemaal so nie, maar dis nie hoe dit moet wees nie. Ok, julle hoor ek oordryf, dis vir 'n dramatiese effek. Nou, Paulus sê in Filippense 4 vers 4, wees altyd bly in die Here. So, blydskap is iets wat ons geken moet word, maar kom ek vraag vir jou, wat sê Paulus, weet jy, het nou nie mooi geluister nie, want het kom so vinnig, maar wat sê Paulus, waarin moet ons blydskap vind? In die? Here. Hy sê hierso in Filippense 4 vers 4, wees altyd bly in die Here. Hy sê altyd. Ons moet altyd. Hoor jy sien, die ding is ons moenie ons blydskap vind in ons staan of aandele nie. En die van julle wat nie weet waarvan ek praat nie, julle is veilig. Okay. Ek moenie my blydskap vind in my nuwe kar wat ek gekoop het of in my nuwe horlosie wat ek gekoop het. Daai goed is nie standhoudend nie. Weet jy, jy gaan nou bly wees vir 'n ding en môre gaan jy teleurgesteld wees dan. Weet jy, as jy jou blydskap vind in enige iets anders, as dit jou bron van blydskap is enige iets anders as die Here, moet jy weet môre is dit nie meer daar te hê. Dis wat gebeur. Dis wat met enige iets anders gebeur en dis wat ons in gedagte moet hou wanneer Jakobus skryf, dan aanvaar hy jou blydskap is gewortel in die Here. Want jy kan dan bly wees al loop goed skeef. So julle kan sien ek wyk af met die Jabes gebed so bietjie van wat ons nou die afgelope tyd gesê het. Ons praat nou 'n bietjie oor moeilike tye. So my en jou bron moet in die Here Jesus wees. Kom ek vertel julle wat het met Jakobus gebeur. So onthou nou, Jakobus skryf hierdie mense wat besig is om vervolg te word. Hulle is gevlug, van hulle is doodgemaak al. As ons net dink aan Stefanus en hier skryf hy aan sy gemeente wees bly. Weet julle wat het hoe hy gesterf? Ons lees in die oorvertellings, dit staan nie in die Bybel nie, maar ons lees in die oorvertellings, dat die Jode het so kwaad geraak vir Jakobus, en hulle wou hom toe doodmaak, en hulle wou hom op 'n manier doodmaak, wat 'n waarskuwing sou wees vir die Christene. So hulle vat hom toe bo op die tempel se dak, en hulle gooi hom af. Nou, ek weet nou nie hoe hoog die tempel se dak is nie, maar ek reken dis 'n bietjie hoër as 'n huis se dak. So hy het sy bene gebreek, en daar lê hy, is nie dood nie. En toe gaan hom met klippe gooi, en hulle kry hom nie dood met die klippe gegooi nie, en toe vat hulle 'n kolf en slaat hom met 'n vinnige oor die kop. Pa, daar's die ou dood.
Dis die ou wat geskryf het, ons moet onsself verbly in die Here. Ons moet altyd 'n abundant joy hê in die Here. Dis waar ons vreugde moet wees. Hy skryf nie vanuit sy huis in Clifton waar hy kyk hoe die son ondergaan en sy borrelbad sy tone kielie nie. Dis nie wat daar gebeur nie. Hierdie ou is daar waar die tyd die teer slaan en hy sê, ouens, hierdie is die tyd wat jy moet wys jy's 'n kind van die Here, jou vreugde sal wys as dit in die Here gewortel is. As jou vreugde op enige ander plek is, luister ouens, as jou vreugde is in jou aandele portefeulje en dinge begin skeefloop vir jou, dan in daai geval weg, dan jy niks nie. Dis hoekom dit moet wees. So Jakobus sê, ons moet dit in die Here, ons moet ons blydskap in die Here vind. OK, dis nommer 1, so wees bly. Nommer 2. Kapitaliseer op jou probleme. Kapitaliseer op jou probleme. Dis nie 'n mooi woord nie, kapitaliseer. Ek het nou al gevind met die taalkundiges in ons gemeente dat al die woorde wat vir my mooi is, is anglisismes. Maar ek wil julle mooi vra om saam met my die pad te stap en maak maar of dit Afrikaanse woorde is, okay. Kapitaliseer op jou probleme. Jakobus 4 vers 3 tot 4, gaan Jakobus verder. Hy sê, verbly julle altyd in die Here, have a abundant joy. Soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan, stel dit julle in staat om te volhard. So hou gevas. Hy noem dit ook 'n toets. Met ander woorde, ons gaan deur moeilike tye gaan. Ouens, almal van ons gaan deur moeilike tye gaan. Almal van ons gaan deur moeilike tye gaan. Wat het met die kerk gebeur wanneer hy deur moeilike tye gaan? Hy het gegroei. Het julle gehoor? Uitgegroei. As die kerk deur moeilike tye gaan en groei, as jy deur moeilike tye gaan en groei, jy het nodig om deur moeilike tye te gaan, jy het nodig om dit saam met die Here te doen sodat jy kan groei. Dis hoekom ons moet bly wees wanneer die moeilike tye kom. Want dit leer my om te volhard. Dit leer my om vas te hou in die Here. Hoor jy, as jou geld, hoor jy, ek is bly vir jou as jy kan afgetree wees en jy het genoeg geld in die bank om Milky Line Romeis te koop wanneer jy ook al wil. Ek is bly vir jou. Eerlik, ek is bly vir jou. Nê? Maar weet jy, dis baie keer wanneer ons swaar kry, wanneer ons leer om op die Here te vertrou, en ek dink ons wat hier sit, ons stel onsself in, en asseblief ouens, weet, gaan sien jou finansiële adviseur, moet nou nie luister na my en sê, ah, oh, Johannes, as ons moet swaar kry, so ek hoef nie te worry oor die toekoms nie, dit sal 'n groot fout wees, dis nie wat ek sê nie, maar wat ek sê is, wanneer jy deur moeilike tye gaan, gee dit vir die Here geleentheid om in jou lewe te werk. Julle onthou die eystervark storie wat ons laasweek vir mekaar gesê, die Here kan skaaf aan my skerp kante dit wegkry, is wanneer ek deur moeilike tye gaan, maar ek moet gewortel wees in die Here, want weet julle wat, as ek nie gewortel is in die Here, wanneer ek deur moeilike tye gaan nie, dan kom die monster in my uit. En dan ontwikkel ek in die verkeerde rigting in, en dis wat die Here wil hê nie. So, dit leer my om te volhard, dit leer my, dit gee my 'n kans om te groei in die Here. Ons sê baie keer vir mekaar, die Afrikaanse gesegde sê, benoude katte maak, benoude spronge. Is die Afrikaanse gesegde mos? Nee, ja. Nou, wanneer ek en jy deur moeilike tye gaan, maak ons nie benoude spronge nie. Ons rus in die Here, en ons druk deur, en ons volhard. Dis wat die Here vir ons wil hê. Hy wil nie hê, ons moet, al ons kaarte moet die hele tyd, al ons bierings moet uitval, wanneer dinge skeefloop nie. Julle ken die storie van mooi weers vriende. Nou, ons moenie mooi weers gelowiges wees nie. Weet, mooi weers vriende, as die moeilike tye kom, wat gebeur met jou vriende? Hulle verdwyn soos marshmallows op 'n kinderpartytjie. Is wat gebeur. En my en jou geloof moenie so wees nie. Ons geloof moenie weg as daar 'n moeilike tyd kom nie. Wanneer moeilike tye kom, ons staan op. We man up, we woman up. Ons staan op en sê, Here, hier's dit nou. Nou gaan nie in my skaaf. Jy gaan my karakter ontwikkel. Hier is dit nou, daai ongeduld. Dankie Here, jy kom dit nou. Dis net maar maklik om te praat as jy voor staan nie. Maar dis die waarheid. Dis hoe ons dit doen. Sien, die fout wat ek en jy maak, as ek nou net gou-gou weer kan teruggaan na die teksgedeelte toe wat Jakobus sê, hy sê as een van julle vers 4 en die volharding moet eintlik volhou word. So ons moet volhard. Die fout wat ek en jy baie keer maak is ons sny die Here uit ons lewe uit. Wanneer ons deur moeilike tye gaan. Ons sny nie mense uit ons lewe uit nie, maar ons sny die Here uit ons lewe uit. En ek gaan dit nou 'n bietjie stel, want niemand sal dit so sê nie, maar dis tog wat gebeur. Dis wanneer my huwelik 'n bietjie swaar kry, dan sal ek sê, Here, hier is huwelik sake. Dit moet ek self hanteer. So Here, ek sal weer uitkom, dis nie ek word nie 'n Christen nie, maar hierdie ding moet ek self hanteer, want ek kan dit nie op 'n manier doen nie, want dit verwag te veel van my. Al dit beleef. Kom aan, wie van julle vind dit moeilik om op te tree soos wat die Here verwag van jou teenoor die huweliksmaat? Moet nie hande opsteek nie. Dis net ek wat sukkel. Okay, wanneer kom jou besigheid gaan deur 'n moeilike tyd en jy sê dit nie hardop nie, jy bid dit nie hardop nie, maar tog, sê die Here, hier is besigheid, ek sal dit hanteer.
Ek sal terugkom na dit, of nog een groter klassieke een, is welkie moeilike een. Here, dis 'n tiener. Ek sal dit self hanteer. Waar is die ouers? Kan julle amen sê daarop? Nee, ek weet julle kan nie amen sê daarop nie, want jy weet, jy het regtig ekstra hulp nodig daar, nê. Dis daar waar jy agterkom, Abraham, weet Isaac was dalk 'n tiener, en het was dalk nie so moeilik vir Abraham om hom te gaan offer nie. Ja, daar lag die ouers nou wat tieners het, hulle verstaan. Hey, ouens, moet nie die Here uit jou lewe uitsny, wanneer jy deur moeilike tye gaan. Moet nie, gryp hom juis vaster aan. Weet die ou grappie van die boere wat so met die Anglo-boereoorlog geskiet hulle op mekaar, hulle skiet mekaar dood hierdie week, maar sonderdag hou hulle allemaal saam kerk. En dan hierdie week, en die boer sien hierdie ding, en hy gaan daar, en hy gaan staan na een kant in die veld, en hy sien, daar is die Engelse, en hy weet, morgen is daar weer oorlog, want sondag skiet ons nie. En hy bid, en hy sê, Here, daar is die Engelse, dit is moeilik om te glo, maar hulle is die kinders. En hier is ons, ons is die boere, ons is die kinders. En ek weet, hulle bid, dat jy hulle moet beskerm, en ons bid, ons moet ons beskerm, maar Here, dalk is het beter, dat jy net hier uitblij. En ek dink, dit is baie keer wat ons doen met ons lewens. Ons doen dit nie rarig nie, maar ons doen dit eintlik. En in hierdie tyd het ons juist, ons moet ons vaster maak aan die Here. Stem julle saam? Amen. Okay. So, nou bring ons by die volgende ene. Vra wysheid vir die Here. Vra wysheid vir die Here. Jakobus sê in 1 vers 5, hy sê, as een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid, en hy sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehou en sonder verwyte. Weet julle, dis 'n wonderlike ding om te doen. Gaan jy deur 'n moeilike tyd... Weet jy, die beste plek om jou raad te kry is nie by die braaivleisvuur nie, nee. En baie keer het jy 'n klomp wêreldse vriende wat vir jou wêreldse raad gaan gee. Nou, daar is Christelike vriende wat vir jou goeie raad kan gee. Maar jy kan direk by die Here gaan en vir die Here vra, Here, hier is 'n moeilike situasie. Ek het nie idee om dit te hanteer nie. Help vir my. Help my. Ouens, ek kan vir julle keer op keer op keer sê, hoe ek 'n ding gesien het en ek nie weet hoe om dit te hanteer nie. En ek bid, Here, ek gaan nie in hierdie ding in storm nie. Geef my net wysheid. Ek gaan net 'n bietjie wag vir jou. En julle, dit is nie net in die geestelike sake nie. Dis in elke aspek van jou lewe, in jou besigheid, in jou huwelik en al. Vra die Here vir wysheid. Maar soek dit regtig. Soek dit regtig dat die Here vir jou wysheid moet gee. Moenie vir die Here vra vir wysheid, maar eintlik het jy klaar jou besluit geneem nie. Vra vir die Here dat die Here vir jou sal help dat jy ek dink baie keer tree ons net te vinnig op. Spreuke 14 vers 16 sê wie wysheid het, is versigtig. Hoor julle, wie wysheid het, is versigtig en vermy die kwaad. Wie wysheid kortkom, is roekeloos en selfverseker. Sien, jy kan baie maklik sien, wie soek die Here en wie soek nie die Here nie. Iemand wat nie die Here soek nie, tree dadelik op. Hy is vinnig om te reageer. Iemand wat nie die Here se wysheid soek nie, tree op en sê goed. Wie van julle het al agtergekom, jou eerste reaksie is gewoonlik nie die Here se nie? Weet jy al agterkom? Jou eerste reaksie kom nie van die Here af nie, kom uit die vlees uit. Maar wanneer jy gaan stil raak en sê, Here, help vir my dat ek hierdie ding reg hanteer, soos wat U dit sou hanteer, soos wat die Here Jesus dit sou hanteer, dan kom daar 'n ander gesindheid in jou hart en tree jy heel anders op. Ok, so, wanneer jy deur moeilike tye gaan, stap nommer 1, verbly jou in die Here. Vind jou vreugde in die abundant joy. Nommer 2, kapitaliseer daarop. Laat die Here toe om te werk in jou lewe. Nommer 3, vra vir wysheid wanneer jy in 'n moeilike situasie is. En dit bring ons by die laaste ene. Vertrou volkome op die Here. Jakobus sê, ek sê dit net weer, vertrou volkome op die Here. Jakobus 1 vers 6 tot 8 sê, 'n mens moet gelowig bid. En nie twyfel nie, want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So 'n mens wat altyd aan die twyfel is, is onbestendig in al sy doen en late, moenie dink hy gaan iets van die Here kry nie. Die ouens, ons moet ons vertroue in die Here sit. Gaan jy deur 'n moeilike tyd? Hou jou oë op die Here. Gaan jy deur 'n moeilike tyd? Vertrou die Here. Jy het mos nou gebid. Jy het mos die Here gevra, Here, help vir my. En weet jy wat? Dalk moet ek en jy ook afstand doen van ons eie planne en ons eie drome. Natuurlik beplan nie dinge, maar laat toe dat die Here vir jou rigting verander. Want baie keer beplan ons goed, maar dis nie wat die Here wil hê nie. Dis hoekom Jakobus later aan sê, waar is hierdie besigheidsmanne wat sê, môre gaan ons na hierdie stad toe gaan en ons gaan soveel goed doen en ons gaan na daai stad toe gaan en ons gaan daar onderhandel. En dan sê hy vir hulle, julle moet liewer sê, as die Here wil, sal ons die ding doen of daai ding doen. En hier's 'n ding hier agter dit om te sê, Here, ek beplan, ons sê, dis die ou vertaling dink ek wat dit sê, ons wik, maar God
beskik. Ek dink as 53 vertaling wat het sê, klink nie soos die nuwe vertaling nie. En die mense daarachter sê, soos, jy het nou wat gesê? Maar wat het beteken is, dat ek en jy beplan, maar die Here bepaal ons koers. En ons moet okay wees daarmee. Ons moet okay wees, dat ons baie keer deur die storm moet gaan, sodat die Here vir my op 'n plek kan bring waar ek moet wees, sodat hy my daar kan gebruik. En dit is to be heavenly minded, om ingesteld te wees op die Here se dinge. Weet julle, daar is een mooi vers, en Paulus sê dit in 1 Korintiërs 13 vers 12, hy sê, nou kyk ons in een dowwe spieël, en sien een raaiselagtige beeld, ons weet nie. Ons weet nie wat ons sien nie. En net so kyk ons na die lewe, ons weet nie alles nie, ons verstaan nie alles nie, en hoor, dis okay as jy nie alles weet nie. Dis okay as jy nie alles verstaan en weet hoe dit moet werk nie. Weet jy wat morgen gaan gebeur? Nee, ek ook nie. Maar dit is okay, die Here weet, jy weet nie alles nie. Maar die een wat alles weet, is jou vertrouweling, dis die Here. En hy het sy seun gestuur om aan die kruis te sterf, om vir my en jou te sterf, sodat ons kan leen. Die Here Jesus se bloed het gevloei vir my en jou. Hy gaan jou nie nou net in die steek laat nie. Stamp net die ou langs aan en sê, die Here gaan jou nie in die steek laat nie. Hy gaan jou nie in die steek laat nie. As jy in die storm moet deurgaan, gaan hy vir jou dra. Nou, volgende week gaan ek afsluit met Sadrag, Mesag en Abednego, maar ek wil dit net weer inbring. Ek wil dit net weer inbring, want is hier so van toepassing. Sal jy die Here dien, al beteken dit jy gaan deur die storm moet gaan? Kan ek jou vraag, sal jy die Here bly dien, al gaan jy deur die moeilikste storm van jou lewe? Sadrag, Mesag en Abednego, koning Nebukadneser stel hierdie groot beeld op en hy sê, as iemand 'n trom of 'n sitaar of 'n drom of 'n ding hoor, dan moet jy neerval net waar jy is en om aanbid. En Sadrag, Mesag en Abednego, hulle doen dit nie, die trom, die sitaar en die trompet blaas, en allemaal val, en hier staan hulle so seer duime uit, in die middel van nêrens, en die koning roep hulle in, en sê, ek het die mag om julle in die vuur oond te gooi, en ek sou niemand anders een tweede kans gee, maar gee julle een tweede kans, gaan julle kniel, hulle sê, ons sal nie, luister koning, ons God, kan ons uit jou hand uit red, maar luister koning, as sou God ons nie red nie, gaan ons nog steeds nie buig voor jou God nie. En ouwens, daar moet die ding in ons hart wees om te sê, Here, hierdie lewe is die sin. Ek wil net wees waar u my wil hê. Is dit moeilike tye? Ek is okay daarmee. Is dit goeie tye? Ek is okay daarmee. Maar ek wil wees waar u my wil hê. En ek wil u vereer en verheerlik waakom. Ag, ek wil jou sommer net vir oggend kom bemoedig deur die woord. Ek wil jou net iets gee konkreet wat jy kan doen, ook uit Jakobus uit, deur mense wat deur moeilike tye was, deur Jakobus wat self in moeilike tye was, wat vasgehou het aan die Here Jesus, wil ek jou vir oggend kom bemoedig, as jy in moeilike tye, jy kan hier dit kom, hou net vas aan die Here Jesus, amen. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Ag Vader, ons kom dankie vir die woord, dankie dat die woord lewendig is, dankie Here dat u ons lewens kom aanraak en ag Vader u weet dat almal van ons sit hier so en ag ons wil u dien. Ons wil u dien en partykeer gaan ons deur hierdie moeilike tye en ons weet nie heeltemal hoe om daardeur te kom nie. En ons dankie dat u deur die pen van Jakobus vir ons kom bemoedig en kom sê ons kan ons vreugde in u vind deur die moeilikste tye. Here kom gee vir ons wysheid om hierdie goed te hanteer dat ons u werklik sal dien. Ons dankie daarvoor en ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen.